Afrikaans, 100 jaar. Geel madeliefies in die potgat. Afrikaans is my moedertaal, maar na baie jare se skryf vir die Engelse media en daarna nog 2 dekades in die buitelandse Verre Ooste, het my moedertaal so effens daaronder gelê. Natuurlik kan ek nog redelik vlot praat sonder om my taal te veel te meng, afhangende van die spoed waarmee ek praat en ook die vakgebied waarin ek kommunikeer. Ek skryf vlot, want ek het tyd om te dink en mooi woorde in die woordeboek op te soek. Ek verpest anglisismes en sal dit nie sommer gebruik nie, al is dit 'n maklike vergryp. Die enigste anglisisme wat ek wel nou gereeld gebruik, is potgat. Dit is 'n kragtige alliterasiewoord wat van jou tong afrol reg binne in daai al groter wordende padgate. Nou dat ek terug is, moet ek partykeer fyn luister om nuwe woorde se betekenis uit hulle sinkonteks te verstaan. Want Afrikaans is nie 'n taal wat stil sit nie, maar party van die nuwe woorde wat so my aanwesigheid ontwikkel het, vat die koek. En ander is die koek. Net die ander dag weer leer ek tot my skok dat die jaffel, daai gunsteling kos by bazaars en atletiekbyeenkomste, in sekere kringe bekend staan as 'n knypkoek. Dit veronderstel dat 'n jaffelpan dan nou zeer sekerlik 'n knypkoekepan moet wees. Ek sidder by die gedagte. Verbeel jou ek gaan staan in 'n ry by die kerkbazaar en vra vir 'n knypkoek. Met die verskillende betekenisse wat Afrikaans sprekendes aan die woord koek heg. Ek dink nie so. Die potensiaal vir die woord is wyd, baie wyer as net 2 snytjies brood met vulsel wat in 'n knypkoekepan geknyp word. En dit verspel ook niks goeds vir die vroulike geslag. Wat van sy is maar 'n bietjie van 'n knypkoek, om van nou af na iemand te verwys wat so effens konservatief is. Ek lees al die memes. Nee wat, gee my dan maar eerder 'n boekbrood wat gemaak word in 'n boekpan en ek sal smaaklik eet. So luister ek die ander dag dan ook na OFM, want ek bly mos nou op die platste kant van die platteland in sentraal Suid-Afrika. Dis 'n gesprek oor die LGBTQ gemeenskap in Afrikaans en daar gebruik die aanbiedster die woord transgender, uitgespreek met 'n g, soos 'n gogga en nie 'n j soos 'n jelly. Die lui anglisisme gril my soos akrielnaels of beswart bordkrap. Hoe het my ouma altyd gesê as sy vreeslik ontstel haar hande so die lug gegooi het? Berge val op my en dit juist terwyl ek bestuur en moet uitkyk vir potgate. Ek doen 'n bietjie navorsing en kry woorde soos travestie, trans, transseksueel. Trans klink vir my goed, want trans die Afrikaans-Engelse grens ook mooi. Dis vir my avontuur om nuwe woorde te ontdek, maak nie saak die taal nie. Ek is 'n woordmens en ek verf die nuwe woorde in sonder veel moeite, behalwe miskien die knypkoekriller. Van die nuutste woorde wat onlangs in die WAT opgeneem is, behalwe liggies, is baie mooi en rol gemaklik van jou tong af. Woorde soos nylon koffie, hoogpudding en away. Ander woorde soos chakalaka spreek van self en is also alledaags soos wel chakalaka. Dan is daar ook woorde soos bekjassie, bekstil en nalkapster, wat die vloeibaarheid en kreatiwiteit van Afrikaans om aan te pas by nuwe situasies illustreer. Maar as jy nou die woord mesmoertang my kant toe gooi, sal ek moer weet niks kan teruggooi nie. Koeranttaal is egter, soos ek wel weet, puristies korrek, en hulle gebruik partykeer anglisismes soos wal tot wal karpet. As jy nou met so 'n woord vir my kom staan, dan gooi ek jou met 'n mesmoertang. Dis 'n volvloermat. My taalbrein flous my ook baie. Toe ek onlangs 'n storie in moedertaal probeer skryf, hierdie ene, toe raak ek vreeslik geïrriteerd met die Engelse taalplatform wat elke woord met rooi onderstreep, behalwe my pen is in my hand. Jy onthou daai een, hè? My pen is in my hand. Ek verander dit na Afrikaans toe en in 'n oogwink is ek 'n tegnoswaap. Wat die hel is 'n wagskerm, of 'n werkskerm, of 'n aftrekkieslys? Nee, aftrekkieslys. Okay. En sy was ook nie eers meer spaar of bewaar of bære nie. Nee, dit moet nou spoor wees. Stoor wees, sorry. Dan is daar ook 'n versnelsleutel, 'n toegangspoort, 'n aktiewe ikoon, 'n balk, 'n raampie, 'n rugsteen en iets wat pitsmerk. En ek
besluit dit is inderdaad minder naar om die rooi strepe te verduur. Maar so saam met Engels eerste taal, weet ek daar is ook woorde in Afrikaans wat in geel taal vervang kan word nie. Woorde soos sommer, wat my oral op my reise in die vreemde vergestel het. Dis 'n woord wat ek gemaklik in my veeltaligheid ingooi, en sommer ook gebruik as tussenwerpsel vir ritme, of vir daai tye wat my mond vinniger werk as my brein soos in, dis is sommer bullshit. Die mekaar is nog so 'n woord waarvoor ek nog nie 'n goeie ander taal alternatief kon vind nie. Messy en confused doen dit nie vir my nie, en in elk geval het die woorde verskillende betekenisse wat in konteks gebruik moet word. Discombobulate is 'n vreeslike mooi woord, but try saying that after a few beers en jy sommer nou dis die mekaar. Dan is daar ook my gunsteling woorde, groot, grys, gogga, grendel, groep, gryp, groep, grou, griep, gariep en getiep, soos ek getiep in Maraai. Woorde met die lieke klanke, waarna anderstalig is met wonderluister. Ook my agressieklanke, my wys my irritasieklanke wanneer ek my hande in sulke hekskatkloukies voor my gesig trek. Daar is ook woorde wat ek absoluut verpes, tannie en vir klein woordjies. Maar dis 'n anderdaagse storie, want ek het dood eenvoudig nie genoeg mesmoortange om mense nou mee te gooi nie. Jou omgewing skool ook jou taal, en daar oor die blou waters waar Suid-Afrikaners saamgekloek het rondom tuisgebakte malvapudding en Kaapse wyne, daar is ons Afrikaans ook geskool, so op 'n manier. So tussen die geglons van die polyglotte, het woorde soos jayo is 'n Mandarynse woord wat beteken go, go, go. Ambriel is 'n portmanteau woord vir umbrella en sambreel. En skerp is 'n portmanteau woord vir serp en skaaf. En natuurlik potgaat het deel geword van ons klein setlaar gemeenskap se volksmond. Net soos Afrikaanse taal wat deur die eeue geskool is deur omstandighede, omgewing, tongglippe en reënbooglippe. En so hoop ek dan ook om 'n bydrae te lewer tot hierdie taal, sodat 'n woord soos potgat dalk eendag wel deel sal word van die algemene volksdom, en dat 'n woord soos knypkoek 'n stille dood sal sterf, en van 6 voet onder die grond af geel madeliefies sal opstoot, juis om daai potgate toe te maak. Opgedra aan juffrou Mariana de Pinaar, sy wat ons taalbreine geskool het en ons geleer het om uit die potgate van die lewe uit op te staan en ons eie magrietjies te